Goeiemôre. Vanoggend gaan ek praat oor geweld. Die geweld in die Bybel. Laas Sondag was daar 'n taamlike konsternasie toe ons al die tekeninge uithaal vir die nuwe termyn vir die Sondagskool. Dit wat ingekeer moet word. Die ervaring gehad dat baie mense wou gestuier het en tyd weggekyk want wat van die tekeninge is waar Dawid op Goliat staan en sy kop in sy hand vashou. Daar was ook die tekening van 'n vrou en kindertjies wat verdrink in die groot vloed van Noag. En daar was daar ook die tekeninge van Jesus met 'n sweep en hoenders wat vlieg. En daar was daar ook 'n ry Christene wat aan die ander kant van hulle wang moet hou. Want dis tog die opdrag. En hoe moet ons al die prente verstaan as ons die Bybel oopmaak? En ons kinders moet dit inleer. Want as jy die televisie aansit hierdie week, was daar baie mense wat gedood is. In Frankryk is daar meer as 84 mense hierdie week doodgery deur 'n lorry. Laasweek was daar 'n aantal mense geskiet in Amerika. Hoe moet ons hierdie geweld verstaan? Hoe moet ons die geweld in die Bybel verstaan? Wat moet ons doen? En daar's twee verse wat ek wil uitlig vandag. Dit is die twee verse waar ek gaan preek. Dit is die twee verse wat ek wil hê julle moet onthou en verstaan. Want Johannes sê ook, ek skryf hierdie dinge sodat julle moet verstaan. En sommige goed moet ons verstand verstaan. Hoekom dit is en waar dit is en waar hy gaan. En daai twee verse is Genesis 6 vers 4 en 2 Petrus 2 vers 4 tot 5. Net daai twee verse. Maar voor ons daar kom, kom ons kyk na al die geweld in die Bybel. Waar kom oorlog vandaan? En die broer van Jesus, Jakobus, in Jakobus 4 sê die volgende. In Jakobus 4 vanaf vers 1. Waar vandaan kom oorlog en vegterye onder julle? Dit is Jakobus 4 vers 1. Kom dan nie hier vandaan van julle welliste wat in julle lede stryd voer nie? Julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is naïwerig, en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog, en julle het nie, omdat julle nie bid nie. Julle bid, en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit wat in julle welliste deur te bring. Waar kom dit vandaan? Kom daar vandaan dat ons nie bid? Maar Jesus vat toch 'n sweep en hy slaan in 'n tempel, in die tempel. Maar as die mens het reg lees, in Johannes 2 vers 5 en ook daar in Matteus 21 vers 12, en dat Jesus geen mens geslaan. Hy het touwtjies gevat. Hy het touwtjies gevat en het gevleg. En hy het diere uitgedryf. En daar was ook 'n konsternasie tussen die mense. Jesus was nie gewelddadig in die tempel. En een van die groot redes, as dit die deurrede is, hoe hy het gedoen het, is omdat die profeet Jeremia in Jeremia 7 vers 1 tot 5 sê, dat dit sal gebeur. Dat daar moet gebid word in die Here se huis. En dis hoekom hy hierdie diere uitgedryf het. Want hierdie tempel het geword, is belong vir handelaars. En nie 'n plek waar die Here aangeroep word, en waar sy genade en liefde. Maar dan op die bergpredikasie, in Matteus 5, sê die Here Jesus 'n paar dinge wat soms onverstaanbaar is. Hy sê, as iemand vra om 'n myl te loop, moet jy ekstra myl saam met hulle doen. As hulle vra vir jou hoekkleed, moet jy onderkleed ook gee. As jy op die wang slaan, moet jy jou wang draai om weer geslaan te word. Hoe pas jy die goed in mekaar? En die verduideliking is heel eenvoudig. Die stap, nog 'n myl, gaan daaroor dat daar was 'n wet wat die soldate jou kon verplig het om hulle goed te dra. So om nog 'n myl saam met hulle te stap, vat jy die krag uit die soldate. Want hy moet na Josua toe nog terug. In 'n hofproses
wanneer jy jou klere vat en jy moet verder klere aan, stop jy eindelijk die hofproses. Want iemand jou klapt in die wang en jy draai jou wang, forceer jy hom om jou te klap met die buitenkant van jou hand. Dan lyk hy sleg en dan sal hy dit doen. Jesus sê, jy sal ons optrede moet so wees, wanneer daar agressie is, om die persoon aan waar die agressie kom te stop. Dis wat dit beteken. Want die soldaat sal jy nie meer vra om die goed verder te draai. Die man sal jy nie klap nie, want in die kultuur om die buitenkant in die hand te klap, is een baie negatieve reflectie op die persoon self. So, Jesus sê, ook in die hoofdproces van, gee jou onderkleer een boek, stop my die agressie. So Jesus sy boodskap hier is, as die agressie kom, en as die bekleierheid, moet jou optrede so wees, om die gevecht te stop. As iemand toch goed kan boks, en hy wil jou boks nie, begin om te spree, is daar nie meer een gevecht. Dan die goed werk het jy. En dit is makkelijk vir my om te sê, maar wat het is ook van toepassing in ons huise, waar ons op mekaar argumenteer en in argumente is. Dat ons so sal argumenteer en so sal praat om hierdie gevechte tot stilstand te bring en het uit te doof. Maar daar is toch in die Oud Testament een klomp geweld. Elke keer as Israel een plek inneem, is die opdracht baie duidelijk toen ek die mense uit is. Want die vader het self een vloed laat op die dag van Noach en die mense het gedrukt. Dit is toch een werkelijkheid. Hoe moet ons dit dan verstaan in die Oud Testament? Moet ons hierdie brengt verstaan van moord en doodslag? Want as mens toch kyk na een brengtje van David, een jong seun wat hoe op goeie ontstaan, en die woord sê baie duidelijk, hy sê al opgelig, en al het hy afgekapt. Hoe moet ons dit verstaan? En dis waar ek hierdie twee gedeeltes wil inbring. Uit Genesis 6 vers 4 en 2 Petrus 2 vers 4 tot 5. Kom ons lees Genesis 6 om net te kyk van waar af en hoekom het hierdie groot doodslag plaasgevind in die Oud Testament. En ek lees uit Genesis 6. Toe mense, dis Genesis 6, toe mense op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mense mooi was en hulle het vir hulle as vroue geneem, almal wat hulle verkies het. Nou hierdie seuns van God, wat hiervan gepraat word, is makels van God. Is nie mense. Ons, wat die Jesus aangeneem het, is kinders van God en is seuns van God. Maar wanneer daar staan dat het een seun van God is, dan is het een directe maaksel van God. So hierdie was nie mense wat hierdie mense raak gesê. Hierdie was gevalle engele. Vers 3. Toe sê die Heere, my gees sal nie vir eeuwig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy daar sal wees 120 jaar. In die dag was die reuse op die aarde, en ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mens is, en die vir hulle kinders gebaar het. Dit is die geweldiges uit die oudheid, die manne van naam. Toe die Heere sien dat die boosheid van die mens op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink
altyd deur net sleg was, het die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het, en daar was smart in sy hart. En die Here sê, ek sal die mens wat ek geskape het, van die aarde verdelg, die mens, sowel as die vee en die kruipende diere, en die voëls van die hemel, want dit berou my, dat ek hulle gemaak het. Wat het hier gebeur? Gevalle engele het gemeenskap gehad met vrouens, en daar is met hulle gebore dit wat nie as 'n mens beskou kan word. En God het dit gesien en het besluit om hulle te verdelg. Maar hoekom sal die duivel dit wil doen? Die rede is, die eerste belofte, die grootste belofte, wat die Here vir ons gegee het, is in Genesis 3 vers 15, waar hy gesê het, luister na ons verstaan, 3 vers 15, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal tot in jou geskeen byt. Ek sal vyandskap stel tussen jou, en hier praat God met die vyand, tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Jy sien, hier sal sê God die Vader dat daar gaan een geboorte wees, een maagdelike geboorte. Dit is die belofte. En onmiddellik tree die vyand in. En die eerste moord, en die eerste geveg op aarde, is een godsdienstige oorlog, en een godsdienstige moord. Want Kain vermoor van Abel. En Johannes, en in Johannes 3 vers 12, sê Johannes, dat Kain was uit die boosheid. Kain was uit die boosheid. Want hy het een offer waar hy nie bloed is. Sy broer het een offer van bloed. En hy maak sy broer dood. Hy is uit die boosheid, sê Johannes. Want hierdie belofte, dat Jesus gebore gaan word, sodat ons gered kan word, wil hy vernietig. Satan wil dit vernietig. En dis waarom hy hierdie gevalle engele gestuur het. Om gemeenskap te hou met die vrouens. En dan kom 'n vloed. En net 8 mense is gered. Maar die duivel stuur 'n tweede groep engele om weer dieselfde te doen. Om weer gemeenskap te hou en hierdie reuse gebore te laat word op aarde. Lees weer Genesis 6 vers 4. En in die dag was die reuse op aarde, in die dag van Noag. En ook daarna was daar dieselfde situasie. Maar God het 'n volk gekies om deur te werk. God het nie die volk gekies om hulle hemel te vat. God het die volk gekies om sy woord weer tot stand te bring. Om sy seun weer gebore te laat raak. Maar hy het ook die volk gekies om sekere dinge te laat gebeur sodat sy beloftes in ons lewe kan waar word. Dis Israel. Dis die rede waarom elke keer as Israel 'n plek ingeneem het, dan het hulle almal doodgemaak met opdrag van die Here. Om hierdie maaksels te vernietig. En as 'n mens boeke lees en navorsing doen oor waar is die Filistyne? Waar is die Kanaaniete? Hulle is verdelg van die aarde.
Die vraag is onmiddellijk zekerlijk. Kan die engelen dit nog doen? Kan hulle dit nie nog doen? En in 2 Petrus 2 vanaf vers 4 en 5 2 Petrus 2 4 en 5 Want as God die engele wat gesondig het nie gespaar het maar hulle in die hel gewerp en in kettings van duisternis oorgegee het om vir die oordeel in bewaring gehou te word en die ou wêreld nie gespaar het nie maar Noag die wederkerk van geregtigheid met 7 ander bewaar het toe hy die sonvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. God het hierdie engele in 'n plek vasgeketting. Die hel. En hierdie woord vir hel is die enigste plek waar dit staan as Tartarus. Tartarus. Die engele is reeds veroordeel. Hulle wag op die finale oordeel. Hulle is reeds in die hel toe gevange. En hulle kan dit nie meer doen nie. Hulle kan nie weer reëse skep op die aarde. Kyk hoe ver het Goeie Vader gegaan om sy beloftes waar te laat. En ons as mense wat van dag tot dag moet funksioneer moet ook beloftes van die Here kry. En sy woord bladsy na bladsy wys dat God die Vader baie ver gaan sodat jy dit eens kan verstaan om sy beloftes te bewaar. Dis hoekom ons as mense moet ons in 'n posisie stel om beloftes van hom te ontvang. Oor elke deel van ons mens is. Oor ons liggaam, ons gesondheid, dit waarvoor hy ons geroep het. Noag is gered, omdat hy geglo het. Groot is om te hoor van die Here en dit te vat. Die skrywer van die boek Hebreërs sê dit. In Hebreërs 11 vers 7. Hy het die belofte van God gevat. Moet nie ons nie. In 19 Ja, so 30 jaar gelede, een aand, toe praat ek met die Here, so 30 jaar gelede, en ek sê vir hom, is daar regtig God? En ek, op daai 18 September, ontvang ek Jesus Christus as my redder. En ek het ervaar as beloftes in sy woord, wat ook my nie kan word. Ek het toe 6 Hartebaan boeke gekoop, 30 jaar gelede. En ek het hulle ingedeel in die dag, in die maande van die jaar, in die dag, groot kalender. En elke keer is die Here vir my iets sê, en ek het daarin geskryf. En ek het die boek saamgebring. En hy begin by die 18e September. En elke jaar skryf ek daarin wat die Here vir my sê. En as ek weer die volgende jaar begin by daardie datum,
dan lees ek oor wat gebeur het. En my ervaring is, dat as die Here jou 'n belofte gee, dan gaan hy baie ver om sy beloftes waar te maak. Want op die 18de September raak ek wedergebore. En die eerste woord wat hy vir my sê, is uit Job. En hy sê vir my, daar is 'n man, en is jy van, en as hy vroom en opreg en godvreesend is, sal ek vir hom aan die einde van sy lewe meer gee as hy begin. En hy skryf het so neer. In 2000 skryf ek hierso. Ek was by die dokter. En hy sê daar is 'n hartklop. Dit is Stefan se hartklop. Wat ons eerste keer van gehoor het in die jaar 2000. Want in Jeremia 30 vers 2 staan daar. Skryf al die woorde in 'n boek neer wat ek vir jou sê. En God het vir ons honderde beloftes. Hy het my 'n belofte oor my môre as ek terug wil gaan werk. Hy het my 'n belofte oor my bediening. Oor my genesing in my liggaam. Hier het myself gesê dat ek nie al my hare gaan verloor. Hy het gesê tot jou hoë ouderdom en grys hare gaan ek jou dra. En toe ek laas jaar siek geword het, was dit een van die goed wat ek net opgeroep het. Maar hoe klink sy stem? As jy die Bybel oopmaak en jy sy klop. Want hierdie seuns van God wat met hiervan gepraat word, is nie kinders wat in 'n familie is. Want geen engel mag God die Vader vader noem. Net ons wat in die familie is. En jy lees die woord. Jy kan die Bybel nie met die kerk oopmaak, of jy kan sit in systematies lees. Of jy kan by jou boek. En jy lees. Dan sal daar 'n vers sag na jou toe. Dit is sy stem. Dit is sy belofte. En as jy dit neerskryf, en jy kan dit oor 'n jaar weer lees, daardie belofte, sal jy sien dat God is nie soos 'n mens. Hy laat sy beloftes werklik waar. En as ons die televisie aanskakel en ons sien wat aan die gang is, dan wil hulle my dood uit ons gryp. Maar as ons sy woord oopmaak, en ons laat sy beloftes in ons hart lewendig word, en ons sien 'n jaar later, 5 jaar later, 10 jaar later, dat hy sy God van sy beloftes, en hy praat met ons deur sy woord. En as jy ervaar dat dit is hoe sy stem klink, as jy die Bybel lees, daai vers wat so sag in jou toe. Later as die Bybel nie oop is nie, en jy is in 'n situasie by 'n plek, dan klink sy stem nie binne jou dieselfde, soos daai vers wat sag in jou toe. Dit is hoe sy stem klink. Klink bietjie sagter as jou eie gedagtes. Het jy elkeen 'n belofte van God, oor jou kinders en jou toekoms in hierdie land. Want dit is wat sal waar word, sy beloftes. En wat het al gebeur, dit kan nie uitgewis word, sy beloftes in jou lewe. Want sy woord is altyd waar. Sy woord bly waar. Wat ek sterk wil aanbeveel is, skryf dit neer in 'n dagboek of op 'n plek waar die Here vir jou sê oor 'n situasie. En lees dit na 'n jaar weer. En werk dit dalk wat jy dit kan lees oor 5 jaar. En dan sê jy, sien God is 'n goeie God. Wat sy belofte sal waar word. Oor elke deel van jou. Oor die klein goedjies wat mense nie eintlik as belangrik beskou nie. En oor die groot goed. God is 'n God van die grootte en van die klein. Dis hoe ons hom pa mag noem.
Dis kom Jesus ons ouste broer is. Dis die Heilige Gees wat hier teenwoordig is, ons vriend is.